se sapeva che lo tengo, senza di soracchi. Right, you spend your health in chase of wealth, to hoard, to buy and to save. Then we spend that wealth in chase of health, just to find the grave. Yeah. It's like a lot of worry. It's boring. Yeah. Money ain't life, but money can turn my life. Ja. Goed, ik lees vandaag het boek van... Wat is het lees? Ja. Prediker hoofdstuk 2 vers 1. Ek het in my hart gesê, nou ja, ek sal jou met vreugde op die proef stel, geniet dan die goeie, maar kyk, ook dit was te vergeefs. Van die lach het ek gesê, dit is onsinnig, en van die vreugde, wat verskaf dit? Ek het in my hart daaroor nagedink, om my lichaam met wijn te verkoop, terwyl my hart my met wysheid sou lei, en om aan die dwaasheid vast te hou, totdat ek sou sien, wat goed is vir die mense kinders, wat hulle moet doen onder die hemel, gedurende die getal van hulle lewensdae. Ek het groot werke onderneem, ek het vir my huise gebou, ek het vir my wingerde geplant, ek het vir my tuine en parke aangelê, en daar allerhande vrugtebome ingeplant. Ek het my damme gemaak, om daaruit 'n bos met jong bome te besproei. Ek het slawe en slavinne gekoop, en ook die verkry wat in my huis gebore is. Ek het ook 'n groot besitting van beeste en klein vee gehad, meer as almal wat voor my in Jerusalem gewees het. Ek het vir my ook silwer en goud versamel, en 'n eiendom van konings en provinsies. Ek het vir my sangers en sangeresse verskaf, en die genoons van die mense kinders, lieflinge in menigte. Ek het groot en altyd groter geword, bo almal wat voor my in Jerusalem gewees het. Ook het my wysheid by my gebly. Alles wat my oë begeer het, het ek hulle nie ontsê nie. My hart het ek van geen enkele vreugde teruggehou nie, want my hart het hom verheug vanweë my moeitevolle arbeid, en dit was my deel van al die moeitevolle arbeid. Toe het ek gekyk na my werke wat my hande tot stand gebring het, en al die moeitevolle arbeid wat ek verrig het, en kyk, dit was alles te vergeefs. Amen. En een gejaag na wind, en daar was geen voordeel onder die son nie. Ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, hierso kan ons lees wat die prediker deur die lewe gedoen het, en gegaan het, en alles wat met hom gebeur het, en hy het hierso gefilosofeer deur die hele boek van prediker, al die dinge wat vir hom nie die moeite werd was nie, dinge wat hom gepla het, en hy het hard gewerk, en hy het parke aangelê, en hy het alles mooi gedoen, en hy gaan deur hierdie hele boek, en hy vertel al die dinge wat hy gedoen het, en in die einde van die boek, sê hy in hoofstuk 12, die laaste boek, en dink aan jou skepper in die dae van jou jonkheid, en dis wat hy eintlik vir ons wil sê, en kyk na die laaste woorde in hierdie boek, in vers 14, maar vooral vers 13 wil ek lees, nou hy alles gesê het, en alles wat hy gedoen het, en alles hy gejaag na wind was, en hy goed probeer uitfigure het, sê hy, die hoofsaak van alles wat gehoor is, is, vrees God, en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Amen. Hier die hele boek praat hy allerhande goed. Vrouwens ook onder die hals gehad op die stad. Dat is interessant uit. Nou hy sê, en tot die slawe uit sy eie huis het hy gehou. Dan ja. Hy tot my wywe in sy eie huis gehad, met slawe wat hy gehou. Ja. En dan sê, vrees God. Vrees God beteken, groot respect vir God he. Okay, ons gaan nou so sê, oud daal weer van jongste tot die oudste bid. Jalene,
En jij, wat is jij? 19. Dan Jolly Boy. En ik, dan Ma, dan Pa, dan Opa. Kijk jij neem dat van. Als je het vader bij, dan kijk je de koninklijke aan. Bij, dan kijk je goed dat het vandaag gereden is. Wees ons gaan nie meer dankbaar voor nie. En so ek vir jy vraag, al is ons so dankbaar vir die reen, dat jy ons nog sal stuur en dat jy die aarde nat sal maak. Gaan spreef somd ons ieder en elk vanavond en weer te bewaar ons. Dankie vir die woord waaruit ons vanavond kon lees en dankie dat ons ook daaruit kon leer. Ons vraag dit als in Jesus naam en ons leer van ons prijsie. Amen. Heere, baie dankie vir die goeddag in ons levensgevoed. Heere, baie dankie dat jy ons God is en dat ons weer kan wees. Dankie vir al die liefde en die genade. O Heere, baie dankie dat u my na so wonderlike gesin te gebring het, waar ek so baie geleer het, ook van u geleer het, saam met hulle. O Heere, sien u hulle ook. Heere, baie dankie vir die weer, dankie dat u ons aarde benat het. O Heere, ek vraag u met ons te wees, vir die wat, ja, wees ook met die wat minder bevoorrag is as ons. O Heere, en gee ons die kracht dat ons u pad sal loop, en dat ons die rechte pad sal loop. Ons bid het aan u naam alleen. Amen. Heer Jesus, dankie dat ons maand door u te kan kom, Heere. Heer Jesus, dankie dat ons kan weer dat u ons vader is. Heer Jesus, gaan saam met ons vader in die week. Na week wat voorlee. Heer, ek vraag mooi dat die werk wat die mens moet doen en vertrek, dat ek kan klaar krijg, Heere. Jesus, gaan saam met ons vader, asjeblief, Heere. Heer, dankie vir die liefde. En dankie dat u altijd saam met ons is, Jesus, vir ons aan het open duis. U help om groot vader as hy loop, u is afdraan, is dankie dat u weer geval het, Heer. Jesus, weer saam met pa en met ma by hulle werk. Jolien wat weer begin by die school, help om met die swem en atletiek wat voorleef aan. Heer, vir Joel, gaan saam met hom. Sy begin met die kursus. Heer, Jesus, laat hy leer daar uit en dit vond baie tel, Heere. Heer Jesus, kan saam klein nasty, sê daar in die Pretoria, rewees saam met hy daar. Dankie vir al die liefde, en help vir Jesus wat sy nou is. Dankie, Jesus. Sê, Hemelse Vader, ons of jy baie dankie sê, dat ons vandag, as een gesin weer om die woord kon gewees het. Vader, ons dankie dat jy met ons gepraat het. Want Heere, wat help het, dat ons die hele wereld win, het jy gesê. En jy lei skade aan jou eie siel. En Vader, soveel van ons kan so aanhoudend hardloop na allerhande fysische goed, wat ook belangrik is, Heere, maar dit is nie die hoofsaak nie. Dankie dat die prediker ook vanavond met ons preek en vir ons sê, die hoofsaak is om wat God vrees en sy gebooie onderhou. Vader, ons bid dat ons toch die Heere sal vrees, vir hom respek sal hê en hom sal dien, dat ons hart en ons siel en ons gees en sy woord en sy gebooie sal onderhou. Heere, ek wil vandag vir oom John en Tannie Cornei en die kinders in Amerika aan jou opdra. Vir die dank dat jy met hulle is, dank dat jy hulle so opgepas het tot nou toe en voorsien het in alle harde tye. Vader, ek wil jy vraag dat jy hulle toch vandag sal lei en sal help in alles wat hulle doen. Gee hulle kracht en sterkte en maak vir hulle groot deure oop, Heere. En Hemelse Vader, ons weer dat u na die kinders sal luister terwyl ons bid. En Vader, ons sal ook bid vir oom James se familie. Ons vrou hier dat jy hulle almal sal vertroos, dat wat hulle hartseer is, oor die afsterwe van oupa Jean, en ook vir oupa sal vertroos, Heere, dat u toch hulle sal help. En ons dankie, Heere, dat u een groot plan het met hulle elkeen. Ons vrou Hemelse Vader, dat u hulle sal help. En Vader, ons wil vandag nie ophou bid vir ons land en ons volk nie. En ons wil vraag, Heere, dat u Suid-Afrika sal seën, dat u ons ryklik sal seën, en dat ons 'n magtige nasie sal word, Heere, wat die evangelie van Jesus Christus in die res van Afrika kan instoot. En Vader, ons wil ook bid vir ons boere nasie, dat u hulle ook sal oppas, en sal lei en behoed en bewaar, en dat daar toch een wonderlijke herleving onder ons sal plaasvind, dat hy die hardheid van ons hart sal stop, dat hy ons dronkenskap sal stop, en ons haat en ons nijd, en dat hy vir ons een heilige nasie sal maak, Heere, wat God sal dien in gees en in waarheid. En Vader, dankie dat ons volkse bestemming in die hande is. En Vader, ons laat het als in die hande in Jesus naam. Amen.
hemelse Vader, het alles gebeurde gehoor om hierdie taal vanavond, Heere. U weet wat in elke een skuil, u weet wat is hulle wat begeert is, u weet wat is hulle behoeftes, Heere. En dank u, Heere, dat ons weet dat ons naar u toe kan kom enige tyd van die dag en nacht. Dank u, Heere, dat u altijd daar is. Heere, ek bid dat u in ons harte begeerte sal gee om te streven, Heer, om soos u te wees. Om u voetstappen te wandel, Heere, en soos u te wees. Vader, ons bid dat u vir ons sal liefde gee om weer uit te gee aan ander. U vir ons al die vruchte van die geest sal gee, zodat ons vir u ten volle kan dien. En ons Vader, ons dank vanavond aan al die mense in die land wat minder bevoorig is, Heere, nie net lichamelik nie, maar ook geestelik, Heere. En ons dank u vanavond vir al die predikers en christelike mense wat werk om die mense kos te gee vir geest en lichaam. Ons bid u, Heere, dat u sal versterk en dat u vir hulle die weg sal wys, Heere, en dat hulle ook finansieel sal help. Het woord vanavond, o Heere, dat u met ons sal wees, dat ons ook een licht vir die wereld sal wees, en alles wat ons doen en sê. Ons vraag dat u verder met ons in en allemaal sal gaan. Dank u, Heere, vir al die liefde. Dank u, Heere, dat u jy seën. Heere, ons sê dit met groot dankbaarheid. Ek kan net so wel wees, dat as die pol dood in die huis kan plaasvind. Heere, het kan ook so wees dat die huis al financieel sikkel. En ons weet, Heere, het is net door die genade dat ons die goedheid van die broer. Heere, ek bid vanavond vir die mens uit my werk. Almal, Heere, ek gaan hulle by die naam noem. Heere, seën hulle. Help my, Heere, om wat dit te behandel. Heere, gee alle die kracht om die dagse werk te doen. Heere, ons bid weer eens vir Jessica, waar sy daar alleen is in Victoria, sy verlang vir haar kindie. Heere, samen daar waar sy vandaan gaan, Heere, dat sy een skynende licht vir die wees. Heere, baie dankie vir die liefde in ons familie. Baie dankie, Heere, dat ons op tyd gewees en ons gesê het ek in my huis om sal die Heere doen. Heere is so goed vir ons, is altyd by ons, verlaat ons nie ooit nie. Heere, as het opa sy grootste wens van hom gehoor en hy het natuurlijk terecht gesê ons allemaal voel so, dit is gered te word door die genade. Heere, ons bid dit vir opa elke dag sal het weet dat hy sy oor toe maak na sy vader sy huis te gaan. Heere, ons so vir ons die bloed vir ons allemaal genaamd. Heere, vergewe ieder en elke as sy sond is. Ons belei voor u, Heere. Ons sê vir u dankie vir die kruis van Golgotha. Dank u, Heere, dat u vir al die sondes gesterf het. Ons aanvaar u as ons persoonlijke saligmaker. En Heere, daarvoor kan ons prijs, ons kan u prijs en ons kan u eer. Wees ook saam dat het ons allemaal verder, Heere. Baie dankie, Heere, ons dankie en geloof. Almal wat in die kamp was, veilig by hulle thuis te gekom het vandag. Dankie, Heere, dat ons saam met hulle die pad is. Heere, mag hulle alles regvind op hulle plaas en by hulle werk, waar met nieuwe eiwe begin werk. Alles wat ons vraag, vraag ons in Jesus naam. Ook al ons bid. Heerbare Heere Jesus, ek is so blij om in die huis te wees. Ek is so blij om Tony en Elaine, wat vir my so goed is. O Heere, wat sou ek maak sonder hulle daai twee mense?
Ek is so bly om by hulle te wees. Ek dank hier aan voor, want alles wat ek het, kom van u af. Ek gee alles wat ek nodig het. Dank u Heere daarvoor. Dank u dat ek die twee mense, wat ek so lief is voor, Heere, help hulle, seën hulle in die toekomst. Help hulle om een succes te maak van hulle lewe. Dank u Jesus. Amen. Amen. Heere, ons moet vraag, dat u saam met Johnny Boy sal wees, waar hy met eeuwig my trekker aan bakkel, Heere. Dank u Heere, dat u saam met hom so ver was, dat u in wijsheid gegeef het wat hy doet. Dat u saam met hom was, waarom dat u hom terug, die locatie toe hom terug, dat u die trekker. Heere, gee hom kracht, die wijsheid, dat hy trots op sy weg wees. Vraag het in Jesus naam. Ek heb al gesluit en ons sing met een liedje sal. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Christ is the way. God is kracht, wonderbare kracht. In die dierbare bloed van die Lam. God is kracht, wonderbare kracht. In die dierbare bloed van die Lam. Moet je lachen. Wat is al wat jy in Monland geleer het? Ek het al in soveel moet hier in die stik. Oké, Ek wil sing met die klankplaats. Oké, Ach, waar die nies kyk? Nee, man. Nee, 2 minuten. Dus, oké. Speel leiding. Oké, ons is nou, pap. Hy gaan,